welkom bij volgende seëredienst. My gebed vir julle is 'n voorspoedig en 'n geseënde nuwe jaar. En die vir julle wat nog op vakantie is, mag julle veilig terugry en veilig terugkom in Ceres. Die vir julle wat in Ceres is, ek hoop regtig dat julle ook kon rus in hierdie aftyd. Ons kan vanoggend vir mekaar sê dat die nuwe jaar het anders begin. En ons staan in die begin van nog 'n onbekende werklikheid. Ons het geen beheer oor hoe die jaar gaan lyk nie. Ons weet nie waartoe hierdie jaar op pad is nie. Maar ons het wel beheer oor wat ons hiervan gaan maak en wat ons van hierdie jaar gaan maak. So kom ons gryp hierdie jaar aan met wat ons het. Ons het tyd. Ons het mekaar en ons het God. En daarom wil ek julle uitnooi om die tyd wat julle het goed te benut. Om die familie, vriende en geloofsgemeenskap wat ons het te waardeer en te omarm. En om die tyd saam met God anders te gebruik. Want dit is al wat ons het, is tyd saam met God, tyd saam met ons vriende, familie en saam met die mense om ons. So kom ons gebruik hierdie tyd saam met mekaar en saam met God en ons raak ook volgens stil met dit wat die Here met ons wil deel. So kom ons raak stil, ons haal asem en ons raak net bewus van 'n God wat teenwoordig is. Here God, Jesus Christus, wees ons genadig. Here, dankie vir die tyd wat ons het saam met U. Dankie dat ons vanoggend weer kan stil raak. Kan asemhaal en die nuwe jaar kan begin met nuwe geloofsritmes, Here. Here, ons dink vanoggend aan ons eie gemeente. Gemeentelede wat familie verloor het in die laaste 2 weke, Here. Ons dink aan ons eie gemeenskap wat ook stikkend is, Here, wat ook vriende verloor het, mense wat nie meer by ons is nie, Here. Here, maar ons kom ook vanoggend met dankbaarheid na U toe, en ons sê dankie vir die mense wat genees is, mense wat weer veilig by ons is. Here, ons vra dat U vanoggend vir ons sal stilmaak, en dat die teks, Here, vanoggend vir ons sal help, sal uitnooi, om opnuut bewust raak van die teenwoordigheid en dit wat U nog altyd deur ons wou doen en wil doen, Here. Amen. Bekende lied van Koos Du Plessis, 'n stil word lied wat met die volgende woorde begin. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skadu bly. Hoe bekend is hierdie woorde nie aan ons nie. Maar in die gejaag van ons weeklikse routines vergeet ons tog om stil te raak. Vergeet ons om tyd te maak vir hierdie werklikheid. Van laat my nooit die grond verlaat nie, laat my in die skadu bly. Suid-Afrika word gereken as een van die lande wat se landsburgers die langste ure werk. Dit is meer as 49 ure per week. Inherent is die gevolg hiervan dat ons sukkel om af te skakel. Ons sukkel om 'n balans te kry tussen werk, familie wees en om ons eie
siele te laat rus, denke, ons eie gezondheid. Misschien is dit hoekom baie van ons so sukkel om stil te raak, of een plek te ontdek waar ons kan sê, laat my nooit die grond verlaat nie, laat my in die skadu bly. My uitnodiging vir elkeen van julle vir die jaar is om hierdie plek te ontdek. Een plek van stilte, een plek van rus, een plek van luister, een plek waar die volgende gebeur. Ek wag op die Here. My hele wese wag en op sy woord vestig ek my hoop. Kom ons wag vanoggend op die Here. Kom ons wag hierdie jaar op die Here. Kom ons laat ons hele wese wag op sy woord gevestig op sy hoop. En dit is met hierdie gedagte wat ek julle dan vanoggend ook wil groet. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus sy Seun en die Heilige Gees, die drie eenheid wat ons uitnooi om te wag op hulle. Amen. Se skriflesing kom vanuit Psalm 1. Is 'n kosbare psalm waar die psalmskrywer ons uitnooi om 'n spesifieke geloofsritme na te streef of om te fokus op 'n spesifieke geloofsritme. En ek wil graag die nuwe jaar met hierdie geloofsritme begin deur om julle uit te nooi om saam in hierdie jaar stil te word en saam te fokus op God en Godse stem. Ek kom achter dat ons in 'n wêreld bly waar ons soms so vergeet om stil te word. En as ons stil word, is ons denke so vol van goed wat om ons gebeur en ons sukkel om af te skakel. Ons sukkel om ons kop gefokus te kry op Godse woord. Ons sukkel om stil te word. En ek glo hierdie psalm kan ons help vanoggend om regtig stil te word. Dit is 'n uitnodiging om hierdie jaar te begin vanuit 'n plek van stilte, veral omdat alles vir ons so onbekend is. En veral omdat ons so moeg is en so onseker is oor 'n klomp goeie. So kom ons kyk hoe help hierdie psalm ons vanoggend om stil te word. Die psalmskrywer skryf die volgende: gelukkig is die mens wat nie raad van die goddeloses volg, nie op die pad van sondaars gaan staan en nie in die bijeenkomst van spotters sit nie, maar wat vreugde vind in die wet van die Here en sy wet dag en nag mymerend prewel. So iemand sal wees soos 'n boom geplant langs watervore, wat sy vrugte op sy tyd gee en waarvan die blare nie verdor nie, alles wat hy aanpak gedei. So is die goddelose nie. Inteendeel, hulle is soos kaf wat die wind wegwaai. Daarom sal goddeloses nie kan opstaan tydens die regspraak of sondaars in die bijeenkoms van regverdiges nie. Ja, die Here dra sorg vir die pad van regverdiges, maar die pad van goddeloses loop dood. Die fokusteks van vanoggend is dan: maar wat vreugde vind in die wet van die Here en sy wet dag en nag mymerend prewel. Ons lees tot so ver volgend. Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on me, a sinner. Dit is 'n gebed wat bekend staan as die Jesus gebed. Vandag nog is dit 'n orthodoxe gebed wat menigte Christene nog help met hul eie persoonlike meditasie. Die gebed bestaan uit drie gedeeltes wat sy oorsprong kry van drie teksverse: Filippense 2 vers 6 tot 11,
Lukas 1 vers 31 tot 35 en Lukas 18 vers 9 tot 14. Hierdie gebed was oor die eeuwe heen deur baie christene gebed, vir al die woestijnvaders wat in Egypte geblei het. Dit is die gebed wat baie antieke christene gebruik het om stil te word, hul gedagtes te focus en te mediteer. Hierdie gedagte en tegniek was gebruik om hulle harte te beskerm. Meditasie is vir baie van ons vreemde konsep. Ons hecht het baie keer aan oosterse denken. Ons dink dit is iets wat net oosterse gelowe gebruik. Maar inherent is dit eintlik 'n baie sterk christelike gebruik, wat sy oorsprong kry vanuit antieke christenskap, die woestijnvaders van die tweede en die derde eeuw. Ek dink dit is vir baie van ons vreemd, want ons ken dit nie. As christene is dit nie iets wat ons doen nie. Ons stilwordtyd is gewoonlik vinnig voor die dag begin of wanneer die dag eindig, iewers in 'n kantoor of by die huis of in my kar. Eintlik maar net 'n herhaling van ons daaglikse routine. Die oorsaak is dat ons tydens ons stilte tyd nooit regtig ophou dink aan die werk of aan krisisse om ons nie. Ons siel kom nie eintlik tot rus nie. Ons kop skakel nie af nie. En dit is hoe ons dan elke dag God ervaar. Afwesig, vinnig, geraas. Maar eintlik is dit net ons metodologie wat afwesig is, nie God nie. Ons weet nie hoe om stil te word nie, want alles raas, ons omgewing en ons denke. Meditasie vra drie goed van ons: stilte, om stil te wees, en eenvoud. Stilte, absolute stilte beteken om jou gedagtes te laat vaar. Die gedagtes wat jou verhinder om stil te raak. 'N tegniek wat jou daarmee kan help is om te fokus op jou asemhaling. Om stil te wees beteken om die begeerte los te laat, die begeerte om stil te word. Om regtig inherent 'n soeke te hê om stil te word. En eenvoud beteken om selfontlering te laat vaar, om alles om jou te laat vaar. Hierdie tegniek kan jou help om die essensie van meditasie toe te pas. Ons mediteer om die aandag van onsself af te neem, nie om te fokus op onsself nie. Om die aandag weg te neem van onsself en ons gedagtes te rig op God. Psalm 1 help ons om ook iets hiervan te verstaan. Dit is dan wat Psalm 1 vers 2 betekenis gee vir ons lewens. As die psalmskrywer die volgende sê: maar wat vreugde vind in die wet van die Here, en sy wet dag en nag mymerend prewel. Die woorde mymerend prewel verwys na 'n vorm van meditasie, 'n tegniek wat jou help om stilte te skep, om stil te wees en om te fokus op die eenvoud van stilte. Die Hebreeuse woord wat hier gebruik word om mymer en prewel te omskryf, verwys na antieke gebruik om te mediteer. Die gebruik was eenvoudig om die 10 gebooie en ander wette van die Ou Testament gedurig saggies vir jouself op te sê. En so het gelowiges oor die eeuwige gefokus gebly in God se woord, om die heeltyd die teks, dit wat God vir ons gee, stilweg in ons gedagtes en ons hart vir onsself te herhaal. Hierdie gedagte en tegniek was gebruik om hulle harte te beskerm. Dit was die fokus van hierdie meditasie, om gelowiges se harte te beskerm. Twee baie wyse vriende van my in Ceres het einde laas jaar my met hierdie gedagte gekonfronteer. Hulle woorde aan my was: jy dink te veel. Wanneer raak jy stil? Wanneer skakel jou kop af? Wanneer haal jy asem? En iets hiervan het by my gebly in hierdie vakansietyd. Ek het agtergekom dat ek net nooit afskakel nie.
Ek kom achter dat baie mense om my ook glad nie afskakel nie. En dit is waarmee ons kerk toe kom, waarmee ons die Bybel lees, en waarmee ons praat oor kerk. Stilteloos, moeg, emotioneel uitgeput, energieloos. Terwyl jou brein net 2% van jou totale lichaamsgewig verteenwoordig, gebruik dit 20% van jou lichaamse energieverbruik. Dit beteken dat iemand gedurende een gewone dag ongeveer 320 calorieën gebruik net om te dink. En dit is hoe ons dag elke dag lyk. Ons skakel nie af nie. Ons gebruik ongelooflik baie energie deur nie te rus nie. Psalm 1 vers 2 nooi ons vanoggend uit om stil te raak, om te mediteer, om te fokus op die bron van ons lewe, God, Jesus Christus, die Heilige Gees. Dit is dalk iets wat die nuwe jaar vir ons los, of vir ons mee uitnooi, is meer stilte, die mymerende prewel op God se woord. Hierdie teks nooi ons uit om hierdie jaar stilte en eenvoud te omhels, om te leer, om met God se woord te mediteer, stil te raak, om te leer, om te fokus. Ek weet, ek gaan sukkel om dit te doen. Ek weet, ek gaan self nie altyd leer om hierdie tegniek toe te pas nie. Maar as jy soos ek sukkel om stil te word, kan jy by die volgende plek begin. 'N ou antieke gebed wat ons woestynvaders of die woestynvaders in Egypte gebid het om hulle te help om te mediteer en stil te raak. Gebed wat sê: Son of God, have mercy on me, a sinner. Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on me, a sinner. Dit is dalk 'n plek waar ons kan begin. Dit is dalk 'n plek waar ons stil word kan begin. Hierdie gedagte en tegniek kan gebruik word om jou hart te beskerm. Laat ons nooit hierdie grond verlaat nie. Laat ons nooit die grond verlaat, 'n plek waar God ons uitnooi om stil te word, te luister nie. Amen.